Ons kom nou by Handelinge 28 en ek lees graag saam met jou vers 1 tot 10. Nadat ons veiligheid bereik het, het ons agtergekom dat die eiland Milite genoem word. Die plaaslike bevolking het buitengewone vriendelikheid aan ons betoon. Weens die dreigende reën en koue het hulle 'n vuur aangesteek en ons almal verwelkom. Paulus het 'n hoop droog hout bymekaar gemaak en op die vuur gesit. Van die hitte het 'n slang uitgekom en aan sy hand vasgebyt toe die plaaslike bevolking die gediurte aan sy hand sien hang, het hulle vir mekaar gesê, hierdie man is beslis 'n moordenaar. Hy's uit die see gered, maar dieke het nie toegelaat dat hy bly leef nie. Paulus het egter die gediurte in die vuur afgeskit en was ongedeerd. Hulle het verwag dat hy sou begin opswel of skielik dood neerslaan, maar nadat hulle lank gewag en gesien het dat niks buitengewoons met hom gebeur nie, het hulle van mening verander en gesê dat hy 'n god is. En omgewing van daardie plek was daar landerye wat behoort het aan die hoofman van die eiland, 'n man met die naam Publies. Hy het ons verwelkom en 3 dae lank gasvry gehuisves. Dit het so gebeur dat Publies se paasie kan koors en diarree in die bed gelê het. Paulus het na hom gegaan en vir hom gebid, sy hande op hom gelê en hom gesond gemaak. Na hierdie voorval het die ander siekes op die eiland ook na hom gekom en is gesond gemaak. Hulle het ons met eerbewyse oorlaai en met ons vertrek vir ons alles gegee wat ons nodig het. Op die eiland aangekom, vertel Lukas nou vir ons van twee groot wonderwerke, twee groot gebeurtenisse. Die eerste natuurlik die slang wat aan Paulus se hand vasgebyt het en die tweede die koors van Publius se vader wat deur Paulus genees is. Maar kom ons kyk net gou eers na die eiland waar Paulus hulle uiteindelik te lande gekom het. Dis die eiland Melite, soos wat die mense daar, soos wat die bevolking met die matrose praat, met Paulus en Lukas praat, die gevangenes en die soldate praat kom hulle agter, hulle is nou op die eiland Malta. Ons sal vandag praat van die eiland Malta. En die eiland is sowat 29 km lank, 13 km breed en dit lê noordoos van Afrika. Dit is so om en by 97 km suid van Sicilië onderwurde, 'n baie klein plekkie, maar die Here het dit so beskik dat hulle juis daar dat hulle juis daar moet land. Nou die eiland is al reeds vanaf 218 voor Christus 'n Romeinse eiland en sommige mense het daarom Latyns en Grieks gepraat en ons sien dat hulle ook al reeds 'n bewustheid gehad het van die Griekse godendom. Die Griekse god Dieke is 'n god wat hulle geken het. Maar Lukas hulle verwag dat die bevolking van hierdie eiland barbare sal wees. En dis hoekom hulle so verbaas is. Toe hulle ontmoet is met buitengewone vriendelikheid. En die mense steek vir hulle 'n vuur aan om hulle warm te kry. Onthou dis baie koud daar, dis winter, reën en koue. En hulle word almal verwelkom. Dis vir Lucas baie verbaasend. En dan vertel Lucas vir ons nou van hierdie Eerste wonderwerk, die eerste groot gebeurtenis en dit is die slang wat vir Paulus pik of 'n slang wat aan sy hand vasgebyt het. Daar is nie vandag giftige slange nie op die eiland Milite of Malta nie. Maar baie duidelik was daar in daardie tyd, die plaaslike bevolking verwag dat iets verskriklik met Paulus gaan be gaan gebeur toe die slang uitgekom het en hom aan sy hand vasgebyt het. Hulle verwag dat een van twee goed gaan gebeur. Hy gaan begin opswel. Ons kan hierdie ook moontlik vertaal met koors. Hy gaan koors kry of hy gaan sommer net skielik dood neerslaan. En so staan hulle letterlik en wag en kyk wat gaan gebeur met Paulus. Maar Paulus skud die slang af en hy's heeltemal ongedeerd. Die slang wat vir Paulus so pik is vir die inwoners van die eiland 'n baie duidelike teken dat Paulus verseker skuldig is. Hierdie man is definitief 'n moordenaar. Hy het nou wel die storm op die see ontsnap, maar Dieke, dit wil sê die Griekse god van wraak en geregtigheid. Daardie god het nou gekom om vir Paulus te kom haal. Daardie god wil regsprake hê. Sekerlik, Paulus is skuldig en dis hoekom hierdie dinge met hom gebeur. Wat toe Paulus die slang het afskud, Paulus is ongedeerd. Toe moet die bewoners van die eiland tot 'n ander gevolgtrekking kom en dit is natuurlik dat Paulus 'n god moet wees. Hy moet 'n god wees want hoekom anders is hy, hy heeltemal ongedeerd? Nou hier's iets wat vir my baie interessant is en ek wys dit graag vir jou uit. Hoe is dit dat hierdie inwoners op hierdie klein eilandjie 'n bewustheid het van moraliteit? Hoe is dit dat hulle 'n bewustheid het van reg en geregtigheid? Goed, hulle dien nou die afgod Dieke, maar dis nie God van reg en geregtigheid, dis die God wat wraak neem op onder andere moordenaars. Maar hierdie inwoners van die eiland aanbid nie God nie, hulle is nie Christene nie. So hoekom hoekom is dit vir hulle verkeerd? om 'n moordenaar te wees. Hoekom sou 'n God soos dieike dan enigstens kom wraak neem op 'n moordenaar? Kan jy sien die vraag waarop ek probeer uitkom is: Hoekom het hulle 'n bewustheid van morele waardes as hulle nie God aanbid nie? Hulle het 'n bewustheid van moraliteit want so het God alle mense geskape. Daar is 'n objektiewe moraliteit Daar's 'n objektiewe stel reëls kan ons dit maar stel wat in God self gesetel is wat buite die mense lê en God skape dit in die mens in hierdie morele kompas God het alle mense na sy beeld geskape en dis hoekom alle mense 'n mate van bewustheid het van wat reg en wat verkeerd is selfs al is hulle nie Christene nie En die feit dat daar so iets is soos 'n objektiewe stel morele waardes is, is juis vir ons die bewys dat God bestaan. Want 'n objektiewe wet veronderstel dat daar 'n objektiewe wetgewer moet wees. So op hierdie klein eilandjie, mense wat nie in God glo nie en tog weet hulle reg en geregtigheid moet geskied, want in hulle oë is Paulus 'n moordenaar. Die tweede groot gebeurtenis waarvan Lukas vir ons vertel, is Publius se vader wat genees word. Wie is Publius? Publius is 'n Romeinse offisier, die Romeinse goewerneur wat dan deur die Romeine aangestel is as hoofman van die eiland. Ons sien daar daar ook gasvryheid by hom is dat hy vir 3 dae lank selfs die mense daar vir Paulus hulle gasvrye huisves het, gehelp het. Maar Publiese pa het siek geword aan wat ons vandag Malta koors noem. Hierdie koors word blykbaar veroorsaak deur 'n bakterie in die bokmelk van die bokke op daardie eiland. Die simptome word hier vir ons uitgespel, baie duidelik koors en diarree en Publiese se pa het in die bed bly lê. Paulus genees dan Publius se pa soos wat Jesus vir Petrus se skoonmoeder ook van koors genees het in Lukas 4 vers 38 en 39. Hierna gebeur wat ons kan verwag. Hierna gebeur wat op soveel ander plekke gebeur het en dit is dat al die ander siekes na Paulus gebring word om ook deur hom genees te word. Die boodskap van verlossing deur die Here Jesus Christus kan ons aanvaar is ook deur Paulus natuurlik verkondig hier op die eiland. Hy het nie net mense genees en stilgebly oor Christus nie, hy het sekerlik ook verkondig en vertel van die Here Jesus Christus wat ons van ons sonde dood red, wat ons opwek uit die dood. Nadat hulle vir 'n lang tyd op Malta oorwinter het, om by 3 maande daar oorwinter het, Verskaf die gasvrye publiese en die inwoners alles wat Paulus hulle nodig het en so kan hulle uiteindelik van daar af hulle reis voortsit en kan hulle verder gaan na Rome. Hulle is nou weer gereed. Na die vorige hewige storm is hulle nou weer gereed om die see aan te durf. Die Here se plan gaan voort. So Paulus word deur die slang gepik maar hy oorleef om ander te genees. En hierin sien ons nogal iets van die Here Jesus Christus. Christus is aan die kruis deur die slang in die spreekwoordelike hakskeen gebyt. Genesis 3 vers 15. Maar die Here Jesus Christus het die slang se kop vermorsel. Hy het weer opgestaan en so ons almal van ons sonde dood genees. Hemelse Vader, ons weet alle mense is na u beeld geskep. En daarom weet ons die binne in onsself wat moreel reg en verkeerd is. U het hierdie morele wette in ons ingeskep. U oortuig ons daarom ook van ons eie sonde. Deur die kragtige werk van die Heilige Gees wys u ons op die nood wat ons het om deur u genees en verlos te word. Dankie Here Jesus dat u ons skuld op u geneem het sodat ons mag lewe. Amen.